Vandag kuier Pieter Koen by ons. Hy is een van ons land se gewilde sangers en ook 'n aanbieder op Kwela. Pieter, welkom vandag hier so by ons. Baie dankie en ek sien verskriklik daarna uit om saam met jou op reis te gaan. Ek ook. Pieter, jy het seker al die mooi plekke in die Drakensberge leer ken toe jy in die Drakensbergse seenskoor gesing het. Vertel ons meer van jou tyd daar. Ja, dit was baie lekker geweest. Ek was maar 'n klein kannetjie nog op daai stadium. Maar nadat ek nou die homesickness en al daai goeters oorbrug het uiteindelik, ek was maar baie close to home ookie geweest. Maar baie lekker en ons het as draakies het ons gereeld naweke en so as ons nie optredes gehad het nie, het ons in die berge gaan hiking doen, soos hulle mos in Engels sê, gaan bergklim en al die verskillende pieke. So dit was nogal lekker om daai deel van die berg te ken. Ou is maar gewoond om altyd by die hotelle of by die vakansieoorde uit te val en as klein mannetjie het ek toe nou so gaan leer en gaan verken. Ag en dit is awesome, rowend mooi daar. Baie mooi. Ek sal graag weer wil gaan, maar ek weet nie of ek fiks genoeg is met die pens deesdae.